Ek het nou so lekker gelag. Jy wat daar kan vir my sit en kyk en jy scroll rond vir 'n aanlyn besigheid, hoe om te begin, want jy's gatvol vir jou baas. Jy is in corporate, jy doen vir lewensversekering. Jy moet jou sakkie pak elke Maandag of Sondag al op die pad wees, jou afsprake nakom. Jy het lapse, John. Ek weet jou corporate gaan nie meer so goed nie. Mense in Suid-Afrika het nie geld nie. Wat gaan doen hulle eers? Hulle kanselleer hulle polis. Jy moet daai geld terugbetaal. Luister, ek het 'n aanlyn besigheid vir 4 maande. Ek het geen uitgawes behalwe my Wi-Fi, my foon nie. Ek werk van waar af ek wil. Ek het 'n 100% kommissie wat ek in my sak druk. Ek het 'n program wat ek volg, 'n done for you stelsel in 'n boksie wat vir my 24 uur in die system werk. As ek nou wil travel, travel ek vir my eie genot. Ek verdien in dollars en ek is in Suid-Afrika. Imagine daai gevoel. Julle, as jy in corporate is en jy's 'n rep en jy's gatvol, ek weet presies wat jy deur is. En ek sal dit nie verruil vir enigiets anders nie. Hierdie is 'n legitte aanlyn besigheid. En as jy daai uithou vir vermoë gehad het om weer konstant geld te maak vir iemand anders en iemand ryk te maak, want jy stap daar weg, hy hou vir jou kommissie, jy gaan niks kry nie. Hy hou alles. So vir wat het jy opgewerk? Het jy ooit 'n pensioen? Jy maak dalk nou geld. Hoeveel vervallings het jy nie al gehad nie? Loop terug. Gaan kyk hoeveel stock jy moet uitgee, petrol, akkommodasie, risiko op die pad, weg van jou geliefdes af. I've got an opportunity and I will share it with you. Met liefde. Ek weet hoe wat jy deur is. So as jy belangstel, sê vir my Jessie onder in die comment en ek deel dit met jou.